Ouers, hou op vir 'n oomblik scroll. Hierdie is vir jou. As jou kind pas matriek voltooi het of op die punt staan om die regte wêreld binne te stap, wil ek hê jy moet dit met jou hart hoor. Op hierdie oomblik in Suid-Afrika sit duisende jong mense by die huis met sertifikate, maar geen geleenthede nie. En as ouers lê ons saans wakker en dink: Hoe gaan my kind kop bo water hou? Hoe gaan hulle 'n toekoms bou? Gaan dit regtig goed met hulle gaan? Hierdie Kersfees het ek iets kragtigs besef. Die beste geskenk is nie altyd klere, skoene of 'n nuwe selfoon nie. Soms is dit die beste geskenk 'n vaardigheid, 'n fondasie, 'n manier om in die digitale wêreld inkomste te verdien. Ek bied nie 'n werk aan nie. Ek praat van belegging in 'n aanlyn besigheidsopset wat digitale bemarkingsvaardighede leer. Inkomste skepping en selfvertroue stap vir stap. Geen graad nodig nie, geen ondervinding nodig nie, net 'n foon, 'n paar ure per dag en die bereidwilligheid om te begin. As jy 'n ouer is wat jou kind meer as net Desember vreugde wil gee, maar regte hoop vir Januarie, kommentaar info of stuur vir my 'n boodskap. Ek sal alles eerlik en sonder druk verduidelik. Soms is die grootste geskenk om jou kind te help glo hulle het 'n toekoms wat die moeite werd is om te bou.